Goed, julle. Kom ons kyk. Goed, die vraag het gesê, hierdie is 'n bal, of 'n sfeer, jy moet dit dan ken. En dan sien jy die kleur en die oor, dit is nog wel goed van graad 11, 12, van graad 11 wat ek nie meer kan onthou nie. En onthou, dit is eintlik nie so moeilik nie, want hulle moet vir jou die formules gee. Hulle gaan nie vir jou die formules gee as dit 'n silinder en 'n kubus en 'n prisma is nie. Okay. Ook nie die piramides, hoef hulle vir jou eintlik te ken nie, maar dit is net al 'n derde van. Die oorspronklike een, maar hulle doen nogal. So hulle het vir die sfeer en die keel se formules gegee. Maar nou begin hulle by 'n begin en sê vir jou, die radius van hierdie sfeer was 30, so oralste is 30. Hulle sê vir jou, hierdie hoogte is T, dan wil hulle eerstens weet wat is AC se lengte, dit is seker daai ene net. AC se lengte is dan? Dit is daai stukkie. T minus 30. So hulle lei jou om dit te kan gaan kry. Sou dit tot jou gekom het? Behoort. Right. Dan wil hulle P kwadraat hê in terme van T. Nou hoe gaan P kwadraat nou kan werk? Dit moet Pythagoras wees, baie mooi. Yes, man. Maar hoe Pythagoras? CD minus ons. Okay, dan moet ons in hierdie klein driehoekie. So jy gaan sê AC kwadraat. Ja. Dit gebruik as 'n sy, van 30 gebruik as 'n sy en dan. Yes, want ons weet ons nou hierdie is P minus 30. So in daai driehoekie kan ek dan nou sê P kwadraat. En jy hoef nie daar te begin nie. Ek kon begin met die skynsy kwadraat as die ander twee se som kwadraat en om dan geshuffle het om daarby uit te kan kom. Maar P kwadraat is dan nou met ander woorde 30 kwadraat minus T minus minus 30. En hoe vra die vraag vir my? Dit is sy eenvoudigste vorm. So wat gaan sy eenvoudigste vorm wees? Jy moet hom uitmaak. Soos 900 minus, okay, wees nou net versigtig, gaan T kwadraat minus 60T wees, wat plus 60T gaan wees as gevolg van hierdie minus. Met min spasie gelos hier, so ek gaan nou stap uitlos. En dan plus 900, maar met 'n minus weer, min 900. So kyk versigtig na daai tekens. Dis omdat jy eintlik eers 'n hakie moes gehou het, T kwadraat minus 60T plus 900 gehad het, maar dan gaan met die minus vooraan word dan 'n plus en 'n min. So dan is jou antwoord vir P kwadraat min T kwadraat plus 60T en mag ek hom maar agterste voorskryf. Net omdat dit negatief nie daar is, wat maak dit saak? Alraai. So P kwadraat in terme van T. Okay, dan vra hulle vir my, bewys nou dat die volume van die keel geskryf kan word as daai waarde. So wat het jy nodig? Formule. Die formule, nou kom sê hulle VT, want dis in terme van T. Al daai goedjies, ek hou daarvan om heeltyd te skryf F van R en alles is in terme van R. En dan ook as ek wil diferensieer, dan kan ek mos nou skryf DT dr. Goeie voorbeeld om dit te verwys. Want alles is in terme hierso van whatever. Stem jy saam? Okay. So ek hou daarvan en weet al gesien baie keer dan skryf hulle net voor in plaas van die hakie daarby. Ek hou meer daarvan die hakie daar moet wees. Maar vir V, die formule vir 'n keel is dit dan 'n derde paai radius kwadraat maal. Ek glo. ek het nou heeltemal te min spasie gelos. Dan die volume dan, maar dit is net 1 punt. Die volume van 'n keel se formule is dan 'n derde paai radius kwadraat. En dit kan nie 'n vreeslike som wees nie, hoekom nie? Nee, goed. Dit tel 1 punt, so dit kan nie 'n massive som wees nie. Daar's die formule en vervang dan in. Pi is pi. R R is 900, want dit is radius kwadraat. R is nou die R van wat? Dis eintlik mos daai radius, daai P ding. Stem jy saam? Maar dis hoekom hulle hom wou geskryf het as daai ding. 60 minus P. Dat hy ook in terme van
T gaan wees. Sien jy dit? So, jy kan maar eers skryf T in die hoogte daar was. T. Maar dis nou hoekom hulle jou gelei het. So T kon uitkom by 'n derde paai en P kwadraat dan nou met 60 T minus T kwadraat kan gaan vervang maar met T. En as jy dit nou gaan uitmaak, gaan jy by die antwoord kan uitkom. Kom ons kyk of jy van reg was. Ek sou dalk eers, om dit makliker vir jou te gemaak het, die T ingemaal het. Dan was dit 60 T kwadraat minus T tot die mag 3. Heeltemal te veel stappe. En as jy dit inmaal, is 'n derde van 60, 20, stem jy? En dan die paai, en dan die T kwadraat wat hy is, en 'n plus mal 'n min, en ja, alwaars niks eintlik om te doen nie. Paai T tot die mag 3. 1 punt, ja, want hulle wou net gesien het of jy dit reg in vervang het, en dan nou vir P kwadraat gaan vervang het met, so is eintlik hier wat jou punt gaan, nie hier, want almal weet jy moet daarby uitkom. Volgende vraag gaan vra maksimum en minimum. So al kon jy dit nie bewys nie, jy weet nou dat daai is die formule vir volume. So nou gaan my vraag vra maksimum of minimum van? Daai was die formule vir volume. Dan gaan die vraag vra vir maksimum of minimum? Volume. OK, onthou daai les wat ek jou gegee het. So as ek ooit maksimum of minimum vra, maksimum hoogte, dan moes ek 'n uitdrukking gehad het vir hoogte. Om maksimum hoogte te kry deur die hoogte te diferensieer. Afstand, maksimum afstand, dan moes ek eers 'n formule vir afstand gehad het en dis waar hulle baie lief is om vir die graad 12 te vra vir maksimum oppervlak of volume van jou prismas, silinders, al daai goeders, want dis die enigste plek wat ons dit ooit toets. Ek dink ons het 'n graad 11 2 dae daaraan spandeer, want die formules word vir jou gegee. So as jy dan daai volumes en buiteoppervlaktes hier kan implementeer, dan dit mos nou alles gedek. So hulle hou daarvan om dit te vra. OK, julle het net 'n Eskimo. Goed, so vraag 9.3 vir maksimum volume. Soos ek gesê het, as hulle nou net vir jou gesê, daai is die volume formule en jy kon nie daarby uitkom nie, wel dan sou weet, jy kan hierdie 3 punte definitief kry. Want vat ten minste die ding en gaan diferensieer hom. Vir maksimum volume jou eerste punt gaan wees dat jy weet jy moet die afgeleide kry en dit gelykstel aan. Hoekom? Maksimum is waar jy dit. Daar is 'n grafiek wat jy kan gaan teken. Hoe lyk hierdie grafiek? Hey. Hoe lyk hierdie grafiek? Dis 'n derde graadse grafiek. Derde graadse grafiek. 'n negatiewe derde graadse grafiek. So hy lyk so, 'n derde van T. So jy gaan 2 punte kry waar hy 'n maksimum en 'n minimum waarde gaan wees. Meeste van die tyd sê hulle sommer vir jou watter een hulle gesoek het, maar as jy dit self moes uitfigure, dan gaan daai obviously die ene met die minimum wees en daai, okay, maar hoe moet ek dit nou weet? So in terme van T, wat een gaan eerste kom? Die kleinste een. Jy gaan 2 antwoorde vir T kry. En daai is vir die kleiner waarde en daai is vir die groter waarde. Hoekom eers kleiner groter? Omdat dit 'n negatiewe derde graadse grafiek is. Die derde graadse een word bepaal deur daai, nie daar nie. Okay, die AX tot die derde mag, hy bepaal. Sê met my. Details. Alright, maar dit nie is dit nodig gehad nie. As ek nou gaan diferensieer, het Monique gesê, 20 paai maal met 2 gee vir my 40 paai T. En dan Minus paai T. waar is die derde een? Gemaak met 3. Okay, want 3 maal min 'n derde is minus 1, paai T tot die mag, vat 1 weg, 2. En almal daai beginsel van eksponent maal koëffisiënt. Al is daar 'n paai, almal nou gehoor, paai is eintlik maar net 'n getal. Goed, nou wat moet jy nou oplos? Dit's op video, jy raas. Wat moet ek nou hier oplos? T. Hoe? Kry T as in kapoe. Deel ons dwarsdeur deur T. Jy kan nie maar so bekende. Jy kan. Ja, jy Okay. kan. Maar dan moet jy jouself verklaar. Want as T 0 is Daar nie 'n volume nie. dan is daar nie eens niks nie. Maar presies. Okay, want ons gaan nie 'n syfer hierdie ding nie.
So dit maak sin as jy vir my sê, maar T kan nie 0 wees nie, so ek gaan weer omdeel. Dit sou dan volle punte gewees het. Maar wat doen ons gewoonlik? Faktoriseer. En hoe gaan ek dit reg? Haal paai T uit. Kan ek iemand waarskynlik deur paai deel? Want hy lyk vir my so nie, ek hou nie van hom nie. Jy kan. As jy waarskynlik deur omdeel en ek As jy dwarsdeur deur omdeel, dis mos reg. Jy hoef nie. Jy kon dan eerder in plaas daarvan om T uit te haal, kon jy wat uitgehaal het? Paai T. Ja, so as dan 'n paai hier gestaan het, of nie, wat maak dit saak? Dis 'n getal maal T. So of paai kan tog nie 0 wees nie, maar T kan, of 40. Wat is die vraag? Wat is die maksimum volume? Wat het ek? Is die maksimum volume 40? Daar sy. Dis wanneer T 40 is. Jy gaan dit nie altyd terugvervang nie, maar hier moes jy. Want die vraag was, kry vir my die maksimum volume. Hierdie T is nie die maksimum volume nie. Dis as T 40 is, het jy 'n maksimum volume. So wat is dan nou hierdie maksimum volume van die keel? Dis as ek die T gaan vervang met 40. en daar met 40. En daar met 40. Kan iemand vir 'n antwoord gee asseblief? Kom hier. Ek het al geskryf. So is mos op. Okay, nee, ek het hom nie geskryf nie. Help. Graad. 3351 0,3. 216. Okay, wat ook al. En dis nou in sentimeter. So kom sê juffrou sentimeter tot die mag 3. Want as jy nou huiswerk gedoen het hulle gesê dis 30 sentimeter. So al hierdie eenhede behoort in sentimeter kwadraat, sentimeter wat? Kubiek wat dit is? Volume. Alright, dis die ding. Vir 3 punte. Sjoe, dis min. Differentiasie gelyk aan 0 is 'n punt. So hulle sou net vir 40 'n punt gegee het en dan vir jou antwoord 'n punt gegee. Dis bietjie min. Kyk maar die kinders mors so op hier, so jy sal sien hulle gee gewoonlik baie min punte. Want anders is dit baie punte wat weg is. Alraai, die laaste vraagie vat baie tyd. En ek gaan hom nou pause dat ons net gou die volume uitwerk. Want hulle vra vir my, wat is die persentasie? Hulle het verlede jaar so 'n vraagie gevra dink ek. Dan weet niemand wat om te doen nie. As ek sê watter persentasie van julle is meisies? Wat moet jy doen? Die getal meisies deel die getal kinders in die klas. Alright, so dit is presies dieselfde ding. Persentasie van die sfeer is die totale bal wat sê nou maar uit hout gekerf was of whatever, wat jy nou wegkerf om die maksimum volume keel te kry. So met ander woorde, wat is die persentasie van die sfeer wat jy gebruik het? So is die volume keel deur die volume smeer Maar basies, voor ons dit nou gaan doen en kyk wat moet ek weer wat deel, moet jy die volume eers van die sfeer gaan kry. So guess wat, hoekom het hulle daai ene gegee? So die sfeer se volume moet ons gaan uitwerk met. Nou wat is R? Ja. Wow, is dit? Alright. En dit gee vir my antwoord van 1130997,3355. ook sentimeter tot die mag 3. So nou, die persentasie wat ek gebruik het van die sfeer om die volume van die keel te kry is wat? Wat teen op wat een? Vertel vir my. Keel op sfeer maal 100. So 33510 gedeel deur 113. Andersom. Ek het geweet. Kyk net of jy vrou ander is. Of? Nee, dit Dis nie. Dit is. Dis die is andersom, jy's reg. Ek moet nou net vir jou sê, kyk na die logika. Die kleiner een moet bo wees, soos ek is nie bo nie. Kleiner een moet bo wees, so dis 33510. kyk na die logika, dan sou jy gesien het, dis nie reg nie. Okay, en wat moet ek nog wel byskryf? Dan sit 29,63%. Het julle gecheck in die eksamen of die antwoord reg is? Kyk net vir my asseblief, want al wat nou dalk 'n klein snert kon gewees het is,
jy het ook nie afgerond daar nie of jy het afgerond daar. En eintlik is die veronderstel om daar af te rond, want dis mos die finale antwoord van 'n vraag wat gevra was. Hier het jy dalk nou nie, want jy is nie dit gevra nie. So dit kan dalk 'n klein persentasie verskil was. So ek kan nou vir jou sê, dis nie hier punte afgetrek en vir afgerond is nie. OK. Lekker. Goed, ons is terug by inverse funksies waaroor jy ook toets skryf op die 23ste. Die eerste ding wat jy sien is 'n punt. So as jy niks anders weet nie, ten minste moet jy daai punt binne die vergelyking gaan invervang. Iewers is daar 'n punt daarvoor. Die vraag vra, vir watter waarde van x gaan hierdie ding, hierdie grafiek wat geteken is, kleiner gelyk wees aan 0. Wat wil hulle weet? Vir watter waardes van x sal hierdie grafiek kleiner gelyk wees aan 0? Waar is hy onder die lyn? Waar is hy onder die lyn? So ek wil weet wat is X. die x-afsnit. So vir die x-afsnit, wat moet jy doen? Lang. Hy gelyk aan 0. So as jy dit doen, wat gaan jy kry? 0 is gelyk aan 0. 4 op 3 tot die mag 0 gelyk aan x wat? 1 is. Stem jy saam? Maak nog so 1 dat ek kan spasie hierso. Antwoord klaar. Nee. Nee, dis nou 1 daar wat ons nou weet. Maar die vraag was vir watter waardes van x gaan hy onder wees? So dis vir x kleiner as? Mag hy maar gelyk aan wees? Ja. Ja, want hy mag op hom wees. Lekker. Ek verstaan, actually. Dis nie klaar nie. Dus tot bijvoorbeeld is 0. Kyk, want dit is nie geteken nie en hulle doen dit nooit nie, stoute mense. Daar is 'n asymptoot. Want 'n loggrafiek het 'n asymptoot wat vertikaal loop, net soos wat 'n eksponensiële een 'n horisontale het. En hulle wys hom nie. Maar hy kan nie tot by verby 0 gaan nie. So hierdie moet groter wees as 0. Daar gaan jy 'n puntjie verloor. En nie gelyke. OK, en as dit nie gelyk dan 1 en 2 alright. deksels. Goed. Kry vir my P se waarde. Hoe sal ek P se waarde kry? Dis nou die substitusie, so ek vervang in vir P in y se waarde. En dan het ek log 4 op 3 van x wat? P is hoeveel? Hoe? Sonder 'n sakrekenaar. Ek het punte verloor vir so. Hoe? Een exponent normaal. So y is gelijk 8, 4 op 3. OK. Mag y is gelijk aan 6. 4 op 3 tot die mag. Y. Ja. So dalk jy net op die ouene gesê dis y. Dan moes jy gesê het, maar hierdie is wat is die beginsel van as jy met magte werk, eksponensiële grondtalle dieselfde. Kry die grondtalle dieselfde. So hierdie is 4 op 3, so Dis 4. maak hierdie 4 op 3. Met my spasie is bietjie min. So daar gaan 4 op 3 kwadraat wees, stem jy? Want 4 kwadraat is 16 en 3 kwadraat is 9. So ek het die 16 op 9 geskryf as dit. En dit wil dan sê P is 2. OK, as jy dit nou nie gedoen het nie, dan het jy 2 uit 3 gehad. Want jy het geweet om te vervang en nie vir die regte antwoord uitgekom, maar jy moes nie die sakrekenaar gebruik het nie. En 'n mens lees nie altyd jou vraag nie. Dan sien jy daai puntjie verloor. Alraai, en as jy nou gesukkel het, het jy ook nog steeds net 1 punt verloor, omdat jy nie daai grondtalle dieselfde gekry het nie. Inverse, ons wag nog heeltyd daarvoor. Inverse, hoe doen mens inverse? X en y. Jy ruil x en y om. Die punt gaan hier staan, op die memo gaan daar staan as die kind x en y geruil het jy 'n punt. Een van die 2 punte. X en y ruil, met ander woorde dan gaan hierdie wees x is gelyk aan log. 4 op 3. 4 op 3. OK, en dan Y is gelijk aan 4 op 3 mag x. daai hakies is nie regtig nodig nie. OK. En as hulle nou nog wou gehad het ek moes inverse hier skryf, was dit 'n ander alternatief. Hulle het spesifiek gesê skryf hom in die vorm y is gelyk aan. So jy kan nie daar stop nie. Om y gelyk aan te kry, moet jy die laaste eksponente toevat. Hoe ken jy daai ding? Met 2 tot die mag 3 gelyk aan? Ag, dat jy seker is dat jy dit reg gedoen het. Alraai. Dan soek hulle vir my die waardeversameling van die inverse funksie. Je kan die definitie versamelen van die normale een. Pragtig. 11 uit 10 vir jou. As jy die waardeversameling van die inverse soek,
Alles wat jy met inverses doen is omgekeerd. So die waardeversameling van die inverse is eintlik die definisieversameling van die oorspronklike een. Nou die definisieversameling van die oorspronklike een is al gesê x wara. Hierdie moet dan nou net sê y wara. Exactly. So wat is die definisieversameling van x gewees? Ag van f gewees? Definisieversameling van f gewees. X groter as 0. Net groter. Ja, want dit is 'n asymptoot. So daai een is 'n waardeversameling. 2 punte. Want hulle wil nie regtig sien of jy dit hoe jy dit gedoen nie. As julle met my. Goed, dan vra hulle vir my, is dit die laaste vraag? Ek weet nie of ek dink ek nie geraak genoeg spasie gelos. Hulle sê dat H wil ek graag weet wat is B se, ek gaan nou hier aan. Daai tekentjie dingetjie is as daar 'n transformasie plaasgevind het. Jy het nie vreeslik transformasies in julle lewens gedoen nie. Dit was voorheen baie groot in die vraestelle gewees. Hulle noem hom, daar's eerste transformasie, dan gebeur daar weer ietsiekie en dan gebeur daar weer ietsiekie. Dis nie afgelei is nie, hoor. Alraai. So, nie dat jy stres raak nie, dat jy dit daar iewers te gesien. Al wat hulle wil weet is, wat gaan die nuwe punt se waarde wees? Wat gaan sy koördinate wees as jy dit met hom gedoen het? Nou sê hulle ook vir my. H word gekry deur die oorspronklike f te vat en 2 transformasies met hom te gedoen het. En nadat jy dit gedoen het, die 2 transformasies, wil ek weet wat's B dan nou. So nou moet jy gaan uitfigure wat het gebeur. So hoe lyk die inverse funksie? Hoe lyk die inverse funksie? So, baie mooi. En hoe lyk hy nou? Hy is omgedraai. So wat het dan eintlik met f gebeur om hier by te wys? Is hy nie gemaaklik om in 1 Jy het die regte idee weet, want daai moet 'n min wees, 'n eksponent min 1 wees. So jy moet daai x met 'n minus maal wat 'n refleksie is om die y-as. Wat het daar gebeur? Want dit het jy klaar gedoen. Eers het f 'n inverse geword wat 'n refleksie is om die lyn y gelyk aan x. So vir daai eerste ene moes wat gebeur het? Vir die inverse ene moes ek gekry dat b word wat? Seker ek het hom nie so gedoen die vorige keer nie. 'n Bietjie lank terug, maar okay. So as ek die eerste transformasie gaan doen deur te sê ruil die x en die y om, wat word hy dan? Onthou ons het vir p. P was 2. So as ek nou vir 16 en 9 vat en die x en die y omruil, ja, dis die eerste transformasie, maar dan moet daar 'n tweede transformasie plaasgevind het wat is? Om daai x om hierdie 3 op 4 om te geruil het. Nou jy hoef dit nie te skryf nie mense, maar hoe sou dit omgeruil het? Dit sou wees as ek daai ding vat en ek maal daai boonste ene met 'n minus en ek skryf hom weer binne in, dan gaan die minus 1 eksponent van hierdie ding omruil. En dan gaan daar weer 'n x staan soos wat nou hier staan. So die groot ding was, jy moes x maal met 'n minus. Nou as jy elke x maal met 'n minus, dan sit 'n refleksie om die y-as. So dis om die y-as wat ek hom gaan reflekteer. So wat moet gebeur? Elke x word min x. So eers maar was baie dinkwerk gewees en dit sou nie net 2 punte vir 'n antwoord gewees op die ou einde. Okay, maar practice makes perfect. Ja.